Goeiedag en weer eens baie welkom hier by ons weeklikse oefeninge op lewe met ritme. En ek glo en vertrou hierdie oefeninge help jou soos wat dit my help, soos wat dit ons personeel help om regtig ingeskakel te leef en hierdie ritmes deel van ons lewe te maak. Nou hierdie week het ons begin weer met die tweede ritme, hoe ek en jy ingeskakel kan wees by 'n God wat beskikbaar is en 'n verhouding met jou en my wil hê. Nou die dissipline van hierdie week of die dissipline van hierdie ritme is geestelike dissiplines. Die kerkgeskiedenis het soveel dissiplines al deur die jare ontwikkel hoe jy regtig ingeskakel kan bly met God. Nou wat ons hierdie week gaan doen is ek en jy ons moet 'n oefenprogram gaan uitwerk. Net soos in 'n gym gaan ons saam praat en sê okay, hierdie week gaan ons bietjie meer cardio doen of hierdie week gaan ons bietjie meer kragwerk doen. Net so moet jy nou in jou geestelike lewe gaan en 'n oefenprogram gaan uitwerk. Hierdie oefenprogram gaan oor 2 weke strek. Jou eerste week doen jy oefeninge van wat ons noem oefeninge van onthouding. Daar's sekere goed wat jy doelbewus nie doen nie. Oefeninge van onthouding, byvoorbeeld vastye of stilte tye of isolasie tye of weggee tye. Dis doelbewus dinge wat jy nie gaan doen wat jy altyd doen in jou lewe nie. Jou tweede week se oefeninge is weer doelbewus doen dinge. Met ander woorde, jy engage in sekere goed wat jy voorheen nie engage nie. Dienswerk. Jy gaan doelbewus en jy vat kos vir armes en jy raak betrokke. Jy gaan doelbewus op langer Bybelstudietye. Jy vat jou Bybel, jy skryf dit neer, so jy doen weer goed. So 2 oefeninge. Doelbewus dinge nie doen nie en doelbewus dinge doen. 2 geestelike oefeninge. Nou hoe hierdie oefeninge gaan werk, soos enige gym, jy kry 'n gym partner, né? Jy kry iemand wat saam met jou hierdie pad stap en julle twee werk saam aan hierdie oefeninge en julle hou mekaar aanspreeklik en sê hoor jy ek kry jou by die gym geestelike oefeninge en ek gaan hierdie volgende goed doen. Ek gaan dalk eendag vas, ek gaan eendag probeer bietjie stiller wees of bietjie meer isolasie of volgende week ek gaan meer Bybelstudie doen. Ek wil langer hoofstukke hanteer en verstaan, langer tye bid. So sterkte met hierdie 2 weke oefenprogram wat ek en jy doen. Jy vra dalk, maar moet ek dit nie altyd doen nie? Ja, ons het ons permanente stilte tye en oefeninge, maar ons wil van hierdie oefeninge nou beklemtoon aan jou. Dalk is dit die eerste keer wat ons dit voorstel aan jou. En jy gaan op die webtuiste voorbeelde kry van oefeninge, so jy hoef nie alles self uit te dink nie en volg dit saam met ons. En na 2 weke gaan jy natuurlik reflekteer watter van die oefeninge was die lekkerste, beste, wat het jy die naaste aan God laat voel en ervaar. So sterkte met jou geestelike oefening vir die volgende 2 weke. Goed gaan, sien jou weer.